Do you love me? Do I what? Do you love me? Do I love you? Well, With our daughters getting married and there's trouble in the town, you're upset, you're worn out. Go inside, go lie down. Maybe it's indigestion. no, Gold, I'm asking you a question. Do you love me? You're a fool. I know. But do you love me? Do I love you? Well, for 25 years I've washed your clothes, cooked your meals, cleaned your house, given you children, milked your cow. After 25 years, why talk about love right now? Golden, the first time I met you was on our wedding day. I was scared. I was shy. I was nervous. So was I. But my father and my mother said we'd learn to love each other. And now I'm asking, Gold, do you love me? I'm your wife. I know. But do you love me? Do I love him? Well? For 25 years I've lived with him, fought with him, starved with him. 25 years my bed is his. If that's not love, what is? That you love me. I suppose I do. And I suppose I love you too. It doesn't change a thing, but even so, after 25 years, it's nice to know. Dankie. Is dit vir my of is dit vir die video? Die Wêreldgesondheidsorganisasie het hier in die 2000s het hulle 'n nuwe siekte ontdek. En hulle moes 'n naam kry vir hierdie siekte. Nou julle sal hierdie organisasie onthou deur COVID, weet die WHO, World Health Organization. En hulle moes 'n naam kry vir hierdie siekte wat die hele wêreld oortrek het. Dit was oralste. Dis tot vandag hier in Suid-Afrika en van julle ly aan hierdie siekte. En uit vir maande het hulle beraadslaag, het hulle gepraat en gewonder wat gaan die naam van hierdie siekte wees, en op die einde van die dag besluit hulle op die naam Harry Sickness. Sickness, dis hy. Harry Sickness, haastigheidssiekte. Nou net om gou uit te vind of het jy die siekte, gaan ek jou 3 vrae vra. En net so by jouself, moenie die antwoord uitskree nie, dan antwoord jy net ja of nee vir jouself. So die eerste vraag, as jy gaan inkopies doen, en jy die voorreg om na 'n plek toe te gaan waar jy die teller kan kies, of die kassier kan kies, bank toe gaan en daar's tellers. Jy weet nie soos die nuwe plekke waar hulle dit vir jou kies nie. Jy staan in 'n lang ry en dan kom jy daar aan 4, 5 en dan gaan staan jy nou net, jy kan dit nie kies nie. As jy self kan kies. Is jy een van daai mense wat eers so verby almal loop en dan kyk jy hoeveel mense is in elke ry? Jy kyk ook wie 'n mandjie, wie 'n trolley. Jy maak in jou brein die sommetjies. Watter ry gaan die vinnigste ry wees? Is dit jy? Renai. Die tweede vraag wat ek jou vra, as jy iewers heen ry en jy ry en daar's 2 bane en jy sien die robot gaan rooi slaan
En jy moet 'n besluit maak agter wie gaan jy parkeer, aan die linkerkantste kar of die regterkantste kar, en dit gaan deur jou brein, watter een van hierdie karre gaan die vinnigste wegry as die robot groen slaan? Is dit jy? Die derde vraag, nee, as jy 'n oproep kry en jy vat jou foon en jy sien, o gats, dis nou weer daai ene. Dis 'n uur gesprek hierdie, minstens 'n uur. Nou moet jy besluit, gaan jy dit ignoreer, gaan jy dit antwoord, want dit is ook een van daai mense wat as jy dit ignoreer, gaan hulle in elk geval vir jou 'n boodskap los van 'n uur plus. En dan gaan hulle vir jou vra oor die boodskap, so dan moet jy in elk geval die boodskap luister, so jy moet nou besluit, wat gaan jy maak? Wat is die vinnigste opsie? Is dit jy? As jy ja gesê het op al drie hierdie vrae, wil ek vir jou sê, jy het Harry siekness. Jy ly aan haastigheidsiekte. Ons almal ly daaraan. Nou, vanaand begin ons 'n reeks wat sê wrap it up. En dis nie wrap it up, kom ons maak die geskenkies toe nie. Dit is, kry dit nou net verby asseblief. Wrap it up. En dis waar ons bietjie gaan gesels vanaand. Nou ek weet van julle wat hier gesit het, ek self, toe daai video gewys het, het jy gesê, kan jy dit nou net agter die rug kry? Sê nou net vir haar, jy is lief vir haar, kry dit nou net klaar, just wrap it up. Is daar enige een van julle wat so gevoel het? Ek het so gevoel, kry dit nou net klaar. Dis so interessant, die video wat ons gekyk het, gaan oor hierdie man, Toby, en sy vrou Goldie. Dit rym nogal, nee. En hy vra vir haar die hele tyd, do you love me? Hulle is 25 jaar getroud, maar dit was 'n arranged marriage. Hulle ouers het besluit, hulle moet met mekaar trou. So hulle het nooit 'n keuse gemaak nie. En nou het hulle 5 dogters, en die 5 dogters het besluit, hulle gaan keuses maak. En nou is Toby in hierdie gespanne situasie, want hy sien hoe hulle keuses maak, en hoe hulle verlief is, en hoe hulle in liefde werk met hierdie metgeselle van hulle. En hy wonder toe nou net, is ons ook daar? En hy hou aan om vir hierdie vraag te vra. En jy kan sien hoe haastig is Goldie. Sy wil net klaar maak. Sy wil nie op die vraag antwoord nie. Sy wil net sê, just wrap it up. Jy weet, maak net klaar. Ek weet, hierdie vraag het jy my nog nooit gevra nie, maar ek weet nie of ek dit wil antwoord nie. Kom ons gaan net aan. Just get it over with. En ons is baie keer ook so. Dit is baie keer so in ons lewens, elkeen van ons. Ek is self een van daai mense wat ly aan haastigheidsiekte. Ek is ook die ou wat aan die robot toe ry en ek soek, waar gaan ek parkeer? Nou in die Bybel kry ons 'n verhaal van iemand wat ook gekonfronteer word met hierdie vraag. En ons sien ook hoe hy eintlik net wil hê dat Jesus net he will just wrap it up. Kan hy net klaar maak? Ons lees dit in Johannes 21 vers 15 tot 17. Maar net gou inligting, net gou 'n bietjie agtergrond. Jesus het aan 'n kruis gesterf. Hulle het hom begrawe. Hy het opgestaan. Hy verskyn aan sy disippels en toe sy weg. En 'n groep van sy disippels weet nie wat om te doen nie. Hulle sit in hierdie plek in hulle lewe waar hulle hulle alles gegee vir Jesus. Hulle het hulle alles gegee vir hierdie taak wat hulle gaan verrig. Hulle gaan die wêreld verander. Hulle gaan hom kroon as die koning. Hulle het dalk gesien hoe hulle gaan in sy koninkryk dien en plekke gaan inneem. En ewe skielik is hulle alleen. Ewe skielik vind hulle self alleen op 'n strand. En die leier van hierdie groepie disippels, se naam is Petrus. En hy besluit om terug te gaan en vis te vang. Want dit was sy vorige job. Hy weet daarom om vis te vang.
Hy weet nie wat om nou te doen met sy lewe nie, maar hy weet hoe om vis te vang. En hy gaan praat met 'n paar ouens wat hy nog ken daarso, van die vissermanne, en hulle reël vir hom 'n boot, en hy vat hierdie disippels, en daar gaan hulle gaan nou vis vang. En hulle is ook baie honger, en hulle weet nie wat om te dink van die omstandighede nie. Aan die ander kant ook, hulle wil eintlik hulle koppe in die sand druk, hulle wil eintlik nie by mense wees nie, want hulle weet wat mense dink van hulle. En daai aand vang hulle niks, nie eers een visie nie. En die oggend toe hulle terugroei na die kant toe van die meer, staan daar iemand en hy roep uit, het julle vir my vis? Het julle vis gevang? En hulle laat sak hulle koppe, die ouens het nie. Hy sê, weet jy wat, gaan net terug en gaan gooi julle net aan die ander kant van die boot. En hierdie ouens, hierdie disippels, met hulle leier Petrus, besluit, ag, dis dit maar net doen. En hulle gaan terug, gooi die nette in, en ewe skielik toe hulle die net so vat, toe voel hulle, maar die net is vol vis. En daar's so baie vis, dat hulle besluit, dat hulle gaan net die vis in die boot gooi, en hulle sleep sommer die net agter die boot aan, en terwyl hulle terugroei na die kant toe, begin hulle onder mekaar te prewel, is dit nie dalk Jesus nie, en ewe skielik gaan 'n liggie aan in Petrus se kop, want hy onthou die storie, hy onthou dat dit is wat met hom gebeur het. 'n hele paar jaar terug is dit hoe Jesus, dis die opdrag wat Jesus vir hom gegee het, en hy besef, dit kan net Jesus wees. Hy wag nie eers dat die boot aan die kant van die meer kom nie, hy spring in en hy swem, en hy kom by hierdie man wat hy gesien het, en hy val voor hom neer, en hy sê, meester, my meester, en hy begin met Jesus te praat, en Jesus sê, kom eet, en hy het klaar vir hulle vis reggemaak. Toe die ander disippels nader kom, nooi hulle, en hy sê, kom eet. En hulle sit en praat, en is opgewonde, maar daar's ook 'n gevoel, jy weet, daar's ook 'n, weet, wat gaan ons nou doen? Weet, wat gaan hy nou sê? Wat is sy plan? Wat is sy, en hulle sit so in kuier en gesels, en ons lees in vers 15, hy sê, toe hulle dan geëet het, sê Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Jona, het jy my meer lief as hulle? Hy sê vir hom, ja Here, jy weet dat ek jou lief het. Jesus sê vir hom, wy my lammers. En ek dink hulle het so 'n bietjie gekuier weer, en bietjie geëet en gesels, en toe vra Jesus hom weer vir 'n tweede keer, Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus antwoord hom, ja Here, jy weet dat ek jou lief het. Jesus sê vir hom, laat my skape wy. Na 'n tydjie vra Jesus weer vir Petrus, 'n derde keer. Hy sê vir die derde keer vir hom, Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus was bedroef, omdat hy die derde keer vir hom gesê het jy my lief? En hy sê vir hom, Here, U weet alles. Jy weet dat ek jou lief het. Jesus sê vir hom, laat my skape wy. Kom ons lees gou weer vers 15. Sy toe hulle dan geëet het, sê Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Jona, het jy my meer lief as hulle? Nou ek wil julle gou 'n bietjie na die oorspronklike vertaling toe vat van hierdie skrif. Dat ons kan mooi kyk wat Jesus mee besig is. Waarmee is hy besig? Kom vra hierdie vraag. Vra hy dit net? Of is hy besig om iets in Petrus wakker te maak? Dis baie interessant wat hy skryf. Hy skryf hier sodat Jesus vra vir Simon. Soos eerste woord, baie belangrik is om te sien in hierdie uit hierdie spesifieke vertaling. Hy praat met Simon. Nou Simon was Petrus se naam toe Jesus hom ontmoet het die eerste keer daar by die viswaters. Dis waar hy hom gekry het. Hy het hom gekry as Simon die visserman. En toe later toe sê Jesus, jy gaan nie meer Simon wees nie, jy gaan Petrus wees. Petrus beteken Petros, rots. En hy sê, op jou gaan ek my kerk bou. Op jou Petrus, maar nie net op jou nie, op my getuienis wat van jou mond af gaan kom. Jy gaan vir mense vertel van my. Hy sê ook, Petrus, jy gaan van nou af 'n visser van mense wees.
En Jesus verander sy uitgang, Jesus verander sy roeping, Jesus verander sy werk. En hy verander sy naam. Maar hier noem hy hom, die een wat hom die naam Petrus gegee het, noem hom nie Petrus nie, hy noem hom Simon. En dan is dit baie interessant, hy sê, Simon, seun van Jona. Nou baie vertalers, Bybelvertalers het gedink, dis nie die regte vertaling nie, want hy is die seun van Johannes. Soos julle gaan lees, sal julle sien, baie vertalings vertaal dit met Johannes, want hy was die seun van Johannes. Maar Jesus is besig met ietsie, so hy is besig om met Petrus te praat. Hy sê vir hom Simon, en hy praat oor Simon, die visserman, hier die ou wat nou teruggegaan het, en dan sê hy seun van Jona. Onthou julle vir Jona in die Bybel? Petrus was nie Jona se seun nie, maar hy sê, jy is die seun van Jona, Petrus. En wat het Jona gedoen? God sê, gaan na Nineve toe, en hy gaan na Tarsus toe. Hy sê, Petrus, waarmee is jy besig? Is jy soos Jona? Ek het dan vir jou gevra om 'n visser van mense te wees, en nou is jy weer terug by die gewone visvang, die mense se visvang. Jy sien, Jesus praat mooi met hom. En dan sê hy, het jy my meer lief as hulle? Hierdie hulle is die bote, is die vissersbote, is die visse wat daar lê. Jesus kyk daarna en hy vra, het jy my meer lief as daai goeters daar? Die bekende, dit waarmee jy gewoond is. En dan is dit ook interessant dat in die Grieks word hierdie woord liefde, daar's 3 woorde vir liefde in die Grieks. Die eerste woord vir liefde in die Grieks is die woord eros, wat die seksuele liefde is. Dis nie daar nie, julle moet maar net luister. Eros, en hy praat van die seksuele liefde, maar dis nie hierdie woord nie. Hierdie woord, Jesus praat van liefde, die tweede woord is die woord phileo. Dis die broederlike liefde, of die liefde vir 'n pa tussen sy kinders, of 'n broer onder broers of vriende. Dis 'n vriendskapsliefde, die phileo liefde. En dan is daar die agape liefde. Dis die liefde vir God. Die Grieke het baie gode gehad, en jy sou 'n God agape, want hy's groter as jy, hy's meer as jy. En Jesus praat met Simon, en hy sê vir hom, Simon, seun van Jona, agape jy my? En dan sê Petrus, Here, jy weet ek phileo jou. Dis so mooi, hy sê, ek is op 'n baie moeilike plek, Here. Jy weet, jy het my gelos, en jy het weggegaan, en jy het gesterf, en alles is deurmekaar. Ek weet nie of ek jou agape nie, maar ek phileo jou. En dan vra Jesus hom weer, Petrus, sê weer Simon, seun van Jona, agape jy my? Dan sê hy weer, Here, jy weet, ek phileo jou. Ek sien jou ek is lief vir jou met 'n broederlike liefde. Dis waar ek is. En ek kan hierdie Petrus sien. Ek dink hy is op 'n plek wat hy sê, kry net hierdie oor, kry dit net verby. Hou op my vra of ek lief is vir jou, want ek is nie op 'n goeie spasie nie. Vergewe my net en vergeet van wat ek gedoen het. Weet, hulle praat die kommentare sê dat, weet, Jesus is besig met 'n herstelproses in Petrus se lewe. En dis hoekom hy 3 keer hierdie vraag vir hom vra. En die 3de keer sien ons dat Jesus vra vir hom weer. Hy sê, Simon, seun van Jona, phileo jy my? En Petrus sê, ja, Here, ek phileo jou. Dis my so mooi, Jesus ontmoet vir Petrus waar hy is. Hy trap hom nie uit nie. Hy skel hom nie uit nie. Hy's nie kwaad vir hom nie. Hy sê nie vir hom hoe sleg hy is nie. Hy sê nie, onthou Jesus weet hoe hy hom verloon. Jesus weet hy 3 keer hom verloon. Jesus het geweet van alles wat Petrus gedoen het. Hy weet van alles wat in Petrus se lewe op hierdie stadium aangaan. Hy weet dat hy trust issues op hierdie stadium. Hy sit in ongeloof op hierdie stadium en Jesus ontmoet hom. Hy sê, "Oké Petrus, verlei jy my?
En Petrus sê ja. Ek is so, eintlik, dis so amazing gedeelte, want jy sien, Petrus kon gejok het, né? Hy kon, die eerste vraag toe Jesus hom gevra het, kon hy gesê, ja Here, ek agape jou. Jy weet mos, maar Petrus het ook geweet, Jesus weet alles, ek kan nie vir hom jok nie, en hy's eerlik met Jesus. Hy sê vir hom, dis waar ek is. En is ook so mooi waar Jesus is besig met 'n herstelproses, want ons sien ook Jesus antwoord hom die eerste keer, hy sê, laat my lammers wei, en dan sê hy, laat my skape wei. Jesus sê vir hom, Petrus, jy gaan nie nou net meer die visser van mense wees nie, maar jy gaan 'n leier in my koninkryk wees. Jy gaan 'n herder wees, jy gaan 'n pastor wees. En Jesus is besig om hom te herstel. En Petrus is op 'n plek wat hy sê, Here, maak net vinnig en maak net klaar. Just wrap it up. Maar Jesus sê, nee, nie so gou nie. Nie so gou nie. Ek is besig met jou. Ek is besig met jou, Petrus. Nou vanaand weet ek dat in hierdie gehoor sit hier mense wat kan resonate met Petrus en wat kan sê, ek is Petrus, ek voel soos hy. Dalk is die mense wat sê, ek was al daar, ek kan my hand opsteek, ek weet hoe dit voel, ek weet om deur dit te gaan, ek weet om deur daai emosies te gaan, ek weet om op daai plek te wees wat ek bietjie sukkel om God te vertrou. En dan is hier 'n groep mense wat nog nooit daar was nie. Glo my, een of ander tyd kom jy daar. En jy kom en jy ervaar wat Petrus ervaar het. Maar vir ons almal wat hier so sit, wil ek met julle deel wat sê Matteus 11 vers 28 tot 30 en Jesus is antwoord. Matteus 11 vers 28 is hy besig met 'n uitnodiging. Hy nooi ons uit. En ek wil hierdie uitnodiging na jou toe bring vanaand. Want dalk is jy waar Petrus is. Of jy van die dae kry jy jouself op Petrus se plek. En dan het jy hierdie nodig. Het jy nodig om hierdie uitnodiging te hoor. Jy sien dit, ons lei almal aan die haastigheidssyndroom. Jy weet, ons wil net hê vinnige oplossings. Maar Jesus leer ons in Matteus 11 vers 28, hy sê, en Jesus is aan woord, hy sê, daarom wil ek jou uitnooi. Voel jy moeg vir hierdie lewe? Nou weer eens, moenie uitskree nie, maar waar is jy? Hoe voel jy oor hierdie lewe? In die week praat ek met een van ons sakemanne en hy sê, ek is op 'n moeilike plek. Ek moes 'n groot bedrag aan die taksman uitbetaal. Groot bedrag. Hy sê, en ek ry by my besigheid uit, en die pad voor my besigheid is net gate. En hy sê, 'n klein bedragie van daai taksgeld kon hierdie pad reggemaak het. Maar hulle gaan nie dit regmaak nie. En 'n ander besigheidsman staan en hy sê, ek luister nou net oor die radio en ek luister oor hierdie joernalis, Amerikaanse joernalis, hoe hy net al hierdie vals goed praat en negatiewe goed en hy kry so baie geld. Weet, ons raak moeg vir die lewe en ons is baie keer waar Petrus is. Weet, ons is moeg, ons weet nie watter kant toe nie. Weet, hierdie tyd van ons lewe ook, hier in Desember, weet, is ons op 'n plek van, kry dit net oor. Kan Desember nou maar net verbykom, klaar kry en aangaan. So ons moeg vir die lewe. Dan gaan hy aan, hy sê, knak julle knieë onder al die probleme en verantwoordelikhede wat julle moet dra. Weet, hoe gaan dit met jou? Is jy onder soveel verantwoordelikhede en soveel probleme, dat dit voel of jou knieë begin knak? Jy kan nie meer staan nie. Weet jy watter kant toe om te gaan nie? Die goed wat op jou rus, op jou skouers. Jesus gaan aan en hierdie derde ene is nogal baie interessant. Hy sê, het julle godsdiens, is dit vir die volgende ene op? Het julle godsdiens leeg geword, sodat julle geestelike dors nie meer les nie. Hy sê, dit is nou al so erg.
Dis al so erg, dat jou godsdiensles nie meer jou dors nie. Sien, ons kom baie keer op hierdie plek, ek dink Petrus was op hierdie plek gewees, hy het geglo met sy hele hart, met sy hele wese in Jesus. En nou is dit leeg. Hy sit hier in pyn en hartseer, dors, honger. Maar Jesus los ons nie daar nie, hy los nie vir Petrus daar nie. Hy vra hom nie net een keer 'n vraag nie, hy hou aan, want hy weet dat Petrus moet herstel word. Hy weet dis nie 'n vinnige proses nie, hy weet dat daar is 'n pad wat gestap moet word, en hy antwoord ons, hy sê, hy wil vir ons leer hoe, hy sê, kom dan na my toe. Kom dan na my toe. Dis die mooiste antwoord. Hy sê, kom na my toe, maar wat doen ons gewoonlik? Ons is soos Petrus, ons hardloop weg, ons gaan vang vis. Of ons is soos Jona, ons gaan eerder Tarsus toe. Ons wil so ver weg van God af hardloop as wat ons kan. Maar hy sê, kom na my toe. Ja, kom wy jou lewe aan my toe. Hy vra jou weer nie. En dis hoekom hy vir Petrus die hele tyd vra, het jy my lief? Het jy my lief? Want hy wil hê dat hy weer op 'n plek kom wat hy sê, ja Here, ek wy my lewe aan jou. Ek gee weer my alles. Ek gee weer myself aan U. En ek kan jou beloof, Petrus het aan die einde van sy lewe gekom en hy kon daai vraag antwoord, ja Here, ek agape jou. En hy kon sy lewe neerlê vir Jesus. Kom dan na my toe. En hier is my so mooi vers. Hy sê, by my sal jy weer die sin van die lewe ontdek. Sê dalk op 'n plek waar jy die sin van die lewe verloor het. Dis wat Petrus, dis waar hy was, dis waar daai disippels op daai oomblik was. Hulle het nie meer geweet watter kante nie. Hulle het nie meer geweet wat is reg, wat is verkeerd. Wat moet ons doen nie? Waant ons op pad nie? Het ons meer 'n sin? Jy sien, as ek na Jesus toe kom, dan begin hy weer vir my woorde te gee. Begin hy weer met my te praat, begin hy weer vir my te sê, wat is my taak, wat is my funksie, wat is my doel? Hoekom is ek hier? Wat is die rede vir my bestaan? As ek nie dit weet nie, dan kan ek nie hierdie lewe ingaan nie, kan ek nie hierdie lewe geniet nie. En dan hier is vir my so mooi teksvers, hy sê, kom luister na wat ek jou oor jou lewe wil leer. Daar's 'n luister wat moet plaasvind. Jesus nooi ons, die uitnodiging is vir jou, die uitnodiging is vir my, om by hom te kom sit en net te luister. Ja, miskien aan die begin kom sit ons en ons kla en ons vertel vir hom alles wat verkeerd is en al ons probleme en alles wat ons deurgemaak het en alles wat deurmekaar is in ons lewe, maar iewers moet ek net stop en sê, ek gaan net luister. En die eerste keer wat ek luister, gaan ek dalk niks hoor nie, en dan gaan ek wonder, het dit gewerk, het dit nie gewerk nie, maar dan beteken dit ek kom sit weer, en ek maak weer ruimte om te luister. En ek kom sit weer, en ek luister. Jesus gee die voorbeeld, deur hierdie storie, want hy vra 3 keer hierdie vraag. Hy wil ons leer. Dis nie een vraag en hy's klaar nie. Hy wil aanhoudend met ons praat. Hy wil aanhoudend hê dat ons moet luister, sodat hy ons kan leer hoe om te lewe. Hy sê, ek sal jou leer dat geluk nie is om heeltyd net vir jouself te leef nie. Ek hou van hierdie teksvers, want hy sê nie dat my lewe gaan net oor ander nie. Hy sê ook dit gaan oor my. Dis hoekom hy vir Petrus wil herstel. Dis hoekom hy jou wil herstel. Dis hoekom hy jou wil terugbring na die plek toe waar jy weer volle vertroue, volle geloof in hom het. Jy weet, dis daai ding van, dit as jy in die vliegtuig is, dan sê die lugvaardin, as daai masker uit die dak uitval, sit eers joune op, en dan sit jy die ander mense sin op, nee. Daar is 'n taak, God wil met jou werk, met my werk, maar dan sê hy ook, ek wil met jou werk, ek wil hê dit moet goed gaan met jou, want dit moet goed gaan met die mense om jou.
Sien, daar's 'n taak wat jy het met die mense om jou. Hy gaan aan, hy sê, jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd en liefde oor te hê. Ek weet nie wie van julle het al op hierdie plek gekom, wat jy net, weet jy, ek het nie meer tyd vir ander mense, en hulle nonsens, en hulle stories. Jesus sê, ek wil jou help. Ek wil jou help, sodat jy gaan tyd hê vir ander mense, want dit gaan oor jou, maar dit gaan oor ander ook. En dan die laaste sin, en dit is my, wat is die tweede laaste sin, hy sê, kom ontdek watter vreugde dit bring om te leef, soos God wil hê jy moet leef. Hy sê, daar's vreugde, wanneer jy leef, soos God wil hê jy moet leef. En dan die laaste sin, hy sê, dis nie moeilik om so te leef nie. Om die waarheid te sê, as jy so begin leef, sal jy agterkom hoe lekker die lewe regtig kan wees. Hy wil hê dat die lewe weer lekker moet wees vir jou. Hy wil hê dat Petrus weer op 'n plek kom van herstel, dat Petrus weer op 'n plek kom wat hy volle geloof en volle vertroue in God het. Maar Jesus besef dat dit is nie 'n rapid up nie, dis nie 'n vinnige nie, dis nie 'n waai net jou hand oor my en alles is nou weer vergewe en vergete nie. Daar's 'n proses wat gevolg moet word. My uitnodiging aan jou vir die res van hierdie maand, hierdie Kersfeestyd. Ja, hierdie tyd gaan ons kuier, ons gaan eet, ons gaan slaap, ons gaan dan weer eet en dan gaan ons weer kuier. Dit gaan hier is 'n lekker tyd, maar dit is ook 'n baie keer 'n moeilike tyd. Vir baie mense is dit 'n moeilike tyd. Maar die uitnodiging aan jou vir hierdie tyd is maak tyd om net iewers te luister. Maak tyd om net iewers te sit en te sê, Here, ek kom luister. En as ek jou die vraag vra, het jy my lief? Wees eerlik soos Petrus. Moenie dit wegsteek nie, moenie dit probeer omseil soos Goldie nie. Wees eerlik. Sê, Here, ek verlei jou. Dis waar ek nou is. Maar moenie daar stop nie. Kom sit weer. En kom luister weer. En al vra jou weer daai vraag en jy kan dit nog steeds nie weet met volle bors antwoord nie. Ek agap by jou, Here. Wees nog steeds eerlik. Sê, Here, dit is waar ek is. Maar laat toe dat hy hierdie Kerstyd met jou werk. Laat toe dat hy hierdie Kerstyd jou weer opbou. Laat toe dat hy weer met jou, dat hy woorde van lewe praat. Laat toe dat jy weer hoor, goeie en getroue diensknegt. Laat toe dat jy weer die woorde hoor, ek is lief vir jou, ek is lief vir jou. Jy is spesiaal, jy is kosbaar, jy het 'n taak, jy maak sin in hierdie lewe. Ek het jou hier geplaas, in hierdie dorp, Boksburg, 2025, volgende jaar 2026, met 'n doel, met 'n taak, met 'n funksie. En laat toe, dat hy jou weer herstel. Billy, ek gaan vir jou vra om ons te kom afsluit met gebed. Baie dankie julle. Dankie pastoor, kan ek asseblief almal vra om te staan net julle oë te sluit? Here ons God, baie dankie vir hierdie diens, vir u woord wat ons versterk het en vir die liefde wat ons elke dag dra. Laat dit wat ons vandag gehoor het diep in ons harte leef, sodat ons hierdie week met geloof, wysheid en vrede kan ingaan. Bewaar elkeen van ons waar ons gaan hierdie week, lei ons voetstappe en help ons om die lig te dra waar ook al ons heen gaan. Ons gee aan u al die eer, die lof en die dank in Jesus naam. Amen.